Goeiemôre. Ja. Gisteraand, hier so teen 7 uur se kant, toe kry ek verskriklik koud. En ek het vir my vrou gesê ek is vaak. Mense, ek het gister 'n lang oefensessie ingesit. Gisteroggend was ek al teen 4 uur, 4:15 was ek wakker en ek het aangetrek en met hoë verwagtinge is ek natuurlik soos altyd CrossFit toe, lekker geoefen. Ons moes allerlei snaakse goeders doen. Weer aan die ringe rond swaai en air lunges doen, squats, air squats, nee. Wat jy 50, jy sak net en jy moet sak tot op 'n nee. Is backward lunges, nee. En vir die eerste keer kon ek dit reg kry en my knie aan die grond laat raak sonder om neer te slaan. Interessant. En die eerste keer toe ek dit begin doen het, dit kwit, dit bewe, dit bewe in elk geval. So het en is natuurlik nou teen die muur handstaan doen, dit het makliker gegaan. Maar daar's een ding wat ek nie kon doen nie. Ek het dit 'n bietjie lank lank in my lewe en dis bommelakiesie slaan. Bollemakiesie, bommelakiesie, bollemakiesie. En daar's 'n sekere tegniek en jy moenie op jou kop gaan staan om oor te slaan nie. Jy moet soort van, jy moet, wil ek amper sê, begin rol en dan moet jy jou rug hol maak en jy moet oorrol. Ek het dit twee keer, elke keer soos 'n os neergeslaan aan die ander kant en ek was bang ek maak my seer. Toe het ek nou net vir Marley gesê, toe sê sy kat. Ons het nog 'n ander tegniekie probeer, maar wat dit, nee, o, heerlik, nee. Ek sal die bollemakkies moet sal dit moet oefen. Ek dink ek het dit laas gedoen toe ek 5 was. In elk geval. En toe het ek nou so 'n bietjie my goedjies by mekaar gesit en teen so 10:30, 10:45, toe sit ek agter die orgel en ek is 3:45 is ek weer daar weg. Geweldig gekonsentreerd geoefen. Twee programme, twee verskillende programme. Ek mag net een stuk herhaal vir die twee konserte in Pretoria. So, dit was gister 'n heerlike oefensessie, maar mense, ek was moeg toe ek klaar is. Ek besef ek moet stamina opbou en dit beter flippend vinnig gebeur. Maar in elk geval, ek het dit baie geniet. Nou die konsertprogram, die een vir die universiteit, Pretoria Universiteit, hulle het my gevra vir 'n eklektiese program. Iets van alles. So ek het Buxtehude, ek het Walter en daar is so Whitlock en Florence Price, baie mooi korterige werkie van haar, Adoration, pragtige musiek. Ja, nog ja, en dan 'n komposisie wat aan my opgedra is deur 'n Italiaanse komponis, Fabio Mingozzi. En ek sal julle nog vertel van Fabio, maar in elk geval, en dan is daar 'n gister het ek besluit my programfinaal wat die universiteitse konsert betref, die program gefinaliseer en ek gaan 'n Meditation speel van Lothar Grab. Dis 'n komponis wat natuurlik nou in Leipzig gefunksioneer het of in Cottbus daar naby iewers, as ek dit nou reg verstaan. Ek weet nie ver dit is nie, maar in elk geval die man was 'n bekende komponis gewees in die tyd toe die skeiding nog tussen Oos- en Wes-Duitsland was. En interessante musiek. Ja, en meditation, soos hulle sê in die notas wat ek gekry het oor die komposisie, beteken nou nie natuurlik jy sit in absolute stilte, kruisbeen gevou en in die lotusposisie nie. Nee, dit het jy te doen met verskeie. Emosies daarin en ja, jy hoor dit ook in die komposisie. Daar's 'n paar kras momente en dan 'n bietjie minder kras. Of ek dit nou sal kan beskryf as beeldskone musiek? Nee, maar interessant. Interessante harmonie en wat dit so fantasties maak van die komposisie, is dat jy kan verskillende kleure van die orgel, jy het vryheid om dit te kan doen, dit te benut en ja, miskien is dit 'n aangename aanhoor. Ek hou van die werk in elk geval. Ja, en dan eindig ek met die so de pièce de résistance is Percy Fletcher se Festive Toccata. Ja, is 'n baie mooi, lieflike werk en 'n aangename afsluiting en jy hoor die trompette en daar's allerlei lopies en alternerende akkoorde en lekker pedaal en hy vat jou op tot op die einde. Wonderlike werk. En in my elk geval, party mense sal dit beskryf as schmaltz, maar ek dink nie so nie. Ek hou daarvan. Dis vir my 'n heerlike werk om te speel. En dan natuurlik nou die tweede program, die een wat ek nou op die Sondagoggend gaan speel, en dit is in Isabel van Rensburg se kerk, die Universiteitsoord Kerk. Daar het ek Vroutjie ontvang, of sy het my ontvang. Daar is ons getroud. Ja, 'n pragtige orgel daar, die hoor, 'n lieflike kerk, wonderlike argitektuur en 'n mooi akoestiek. Nou daar speel ek nou hoofsaaklik romantiese musiek. Ek speel daar so Guilmant, twee uittreksels uit Guilmant sonates, die opening van Guilmant se derde sonate en die slot beweging uit Guilmant se vierde sonate. En ek herhaal die Mengozzi werk en dan Franck se derde koraal. Oh, ek weet ek kon alleen reg hê om daardie werk in Suid-Afrika uit te voer. Dit is so 'n fantastiese werk. Elke keer net sodra ek dink ek is moeg daarvoor, nou luister ek weer en dink ek nou so, "Haai, dit is darem 'n wonderlike stuk musiek daar." Ja. En nou moet ek vinnig dink, wat is daar nou nog tussenin? Ja, in my geval, dis o ja, Danny Bedaar, 'n suite van Danny Bedaar. En ja, ek dink ek speel 'n stel variasies van Albert Troski. Ja. Interessante, dis 'n mooi program daai. Dit het meer 'n romantiese inklinasie. In elk geval, so ek beter oefen en ek gaan nou vanoggend, as ek nou hier klaar is, as die dag gebreek het, dan gaan ek maak dat ek wegkom. En ja, sorg dat ek teen 8 uur sit ek by daardie orgel en dan moet ek oefen. Ek moet ten minste deurdruk na 12 uur toe. En as 12 uur gekom het, dan hoop ek ek het nog 'n bietjie verbeter op gister se oefening. Maar dit is nou die ding van 'n musikus. Jy's lief vir musiek en as jy daarvan hou om musiek te oefen en te ervaar hoe 'n werk wat aanvanklik net nootjies is op papier. As jy wil ervaar hoe dit is dat dit uiteindelik ontwikkel, hoe jy besig is met 'n ontdekkingstog. Né? Nee? En waar jy eintlik help skep aan 'n kunswerk en waar jy dit uiteindelik deel van jou wese maak en deel van jou vingers, die muscle memory, die mental memory, die hele harts, wil ek amper sê, memory. En dan uiteindelik dit te volbring, as ek nou die Bybelse woord kan gebruik, tot 'n kunswerk, so na as moontlik as wat die komponis dit wou hê, hoop jy, en so 'n bietjie iets van jou eie. eie, wil ek amper sê, musikale denke in te bring. En ja, dit is vir my 'n wonderlike ervaring. En dit het nie noodwendig te doen met 'n moeilike werk of 'n maklike werk of wat ook al nie. Dit is net musiek, 'n komposisie is 'n kunswerk. Hoe klein of hoe groot ook al dit is, en dit is lekker om musiek aan te leer en uiteindelik, ja, dan te gaan uitvoer of op te neem en op jou kanaal te sit. Nou ja, dit is wat ek nou maar het. My meeste uitvoerings is maar op my YouTube kanaal wat ek selfs het. Ek het altyd 'n gevoel dis nou lekker om my musiekstukkie aan te leer, maar jy is nie altyd in 'n posisie om dit in 'n konsert te speel nie. En baie van die musiek is nou ook nie regtig konsertmusiek nie. Dit is net vir genot. En die genotsmusiek en miskien party daar 'n groter werkie of wat ook al, die neem ek op en dan sit ek dit op my YouTube kanaal. Dan weet ek, okay, goed. Daar is dit nou. Ek het dit gespeel, ek kon dit speel en dan beweeg ons aan na 'n volgende een. In elk geval. En dit voel vir my partykeer daar is regtig wonderlike musiekstukke wat 'n mens wil vas lê en wat onthou moet word. Ja, in elk geval. Ek wil nou maar net sê, soos 'n enige goeie Afrikaner seun, ek weet nou nie of ek myself as 'n boereseun kan beskryf nie, maar ek is daarom boerefamilie van die plase af. Pa en ma mos, dan is my blikbekertjie, koffietjie, lekker boeretroos. Ah, ek het vergeet om suiker in te gooi. Nee, o heerlikheid. Ah, dit is 'n skok. Maar kom ons steek net maar die pypie aan. En dan praat ons verder. Ek gaan nou my geselsies in A deel en 'n B deel en 'n C deel indeel. Want vroutjie sê vir my dit raak te lank. Nou ja, ek is nou maar so, jy weet nie, as ek die kans vat, dan hou ek nie maklik op nie. So laat dit nou nie te lank word nie. Hierdie deeltjie is nou baie spesiaal gewees en dit is vir my musiekliefhebbers, my vriende wat graag van musiek hou. En ek hoop ek het julle ook oortuig om 'n bietjie gecrossfit te doen, né? Ek wil julle nie oortuig om vroeg op te staan nie. Kom ons steek aan. Ek het nou so twee chokkies gemeng. Cherry met aromatic, romantic. Ooh, wat sê, gaan nie weer. Maar kom ons kyk weer. Kom ons probeer weer. Oeh. Nou ja. Aflewering B sal nou gebeur. Laat ek net eers gou klaar rook en ek gaan suiker soek vir die koffie.